Nou geliefdes, dis vir my een besondere, kostbare en geseënde voorreg om saam met u hier te wees in Standerton, in die Klesia gemeente. Saam met die pastoorspaar, vir wie ek die grootste waardering het en respect vir hulle bediening, maar ook vir hulle menswees. Ons is geseënd in die kerk om jongmanne van sy kaliber te hê. Pinkster in murg en been. Wat een vreugde, wat een plezier. Nou geliefdes, ek gesels vanoggend met u in ons begin en u moet u best probeer om by elkeen van die dienste te wees. Ons gaan gesels oor die wonder van die gawes van die gees ook en een boodskap is om in die greep van die gees te wees en dan een baie, baie besondere boodskap is hoe om een woord deur die Heilige Gees van God te ontvang oor jou toekomst, nie deur een profeet nie, nie deur iemand anders nie, maar deur jou uniek, as een unieke individu van die hart van God, deur die Gees. Jy moet dit nie, ek wens jou kon al vier preke vanoggend preek, want ek is so bang, iemand gaan dalk nie hier kan wees nie, en dit mis, maar nou ja, ek weet, dat jy gaan die best doen om hier te wees. Nou, ek wil ook net vannacht noem, om dit uit die pad te kry, ek het een boekie geskryf, sy naam is Strome van Lewende Water, en die subtitel is Handleiding, die Doping in die Heilige Gees, Talespraak, en die geestelike gawes vanuit een Pinkster perspektief. Nou die boekie word landswijd in baie woordskole gebruik, my studente moet hom ook assimileer, en, maar so gebruikersvriendelik, dat meer as een keer, ek het getuienisse ontvang van Pinkstergelowiges wat die boekie geneem het, en het vir vriende of familie vanuit die ander kerklike traditie gegee het, om te sê, kyk, dis hoe ons voel oor die werk van die Heilige Gees. En een van die kostbare getuienis wat ek teruggekry het is van een dame uit, van een van die gereformeerde kerke wat vir my skryf en sê, een vriendin uit die AGS het vir haar die boekie gegee. Sy was altyd geïnteresseerd oor die Heilige Gees, maar het nie veel verstaan of inligting of kennis gehad nie. Verskoon toch? Maar nadat sy dit bestudeer het, het haar so begeerte in haar hart gekom om ook gedoop te word in die Heilige Gees. En sy het haarself net aan die Here oorgegee en gesê, Here, vul dan ook vir my met die Gees. En die Here het haar krachtig gedoop in die Heilige Gees met gepaard gaande spreke in ander tale. Is dit nie kostbaar nie? Amen. Ja, so, kom kry gerus vir die een daar en kom gesels met my na die tyd. Vraag gerus ook vraag na aanleiding van vanoggend oor ander vraag oor die Heilige Gees. En ek sal my best doen om dit dan ook in die reeks in te werk tot dinsdag aan toe. Maar dan nou, die wonder van talespraak. Nou, dit is die belydenis, deel van die belydenis skrifte van die AGS, dat ons onderskryf en ons leer en ons beoefen die doping in die Heilige Gees met gepaardgaande spreke in ander tale. In Engels, the baptism and the Holy Spirit with the evidence of speaking in tongues. Nou, dis nie vir my nodig om vir u te oortuig dat dit 'n werklikheid is tot vandag toe nie, maar wat ek vanoggend toch wil doen, is om by u op te wek 'n nuwe waardering vir die wonder van talespraak. Nuwe insig en u so te inspireer dat u talespraak op 'n nuwe en op 'n ander manier gaan beoefen en dat dit tot groot seën in u lewe gaan wees. Maar kom ons kyk daarna. Dit begin alles by die uitspraak van Jesus in Johannes 7 vers 37. En op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus gestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome
van levende water zal uit zijn binnenste vloeien. En dit het hy gesê, hierdie strome van levende water, het hy gesê van die geest wat die sou ontvang wat in hom glo. Want die Heilige Geest was daar nog niet, omdat Jezus nog niet verheerlijk was. Wat een belofte. En dan, hierdie levende water wordt dan een werkelijkheid op Pinksterdag. Handelinge 1 vers 4 en 5. Toen hy nog saam met hulle was, het hulle bevel gegee om niet van Jeruzalem al weg te gaan nie, maar om te wachten op die belofte van die Vader, wat jullie het hy gesê van my gehoor het. Wat een belofte was dit? Hier die belofte van strome van levende water, wat uit jullie binnenste sal vloei. Want Johannes het wel met water gedoop, maar daar is iets meer. Maar jullie zal ook met die Heilige Geest gedoop word, niet lang na hierdie dag nie. Werkelijk op Pinksterdag, en dan, toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel het en op elkeen gaan sit het, en hulle is vervul met die Heilige Geest, en het begin spreek in ander tale, soos die Geest aan hulle gegee het om uit te spreek. Nou wat betekenisvol is hier, is een paar goedjes in die eerste plek. Dus betekenisvol dat die uitstorting van die Heilige Geest, soos vuur was, is een beeld van Heilige Geest, maar soos tonge, tonge toch te doen met spraak. Hulle tonge gezien en hulle het begin spreek in ander tale. Nou hierdie ander tale is, die betekenis daarvan is, dit is tale wat hulle nie geken het nie, nie aangeleer het nie, waarschijnlijk voor je in die eers gehoor het nie, hulle het in ander tale begin spreek as die een of twee tale wat hulle self machtig was. En waar het hier die tale vandaan gekom? Soos die Gees aan hulle gegeet om uit te spreek. Nou, hier is net iets interessant. Op Pinksterdag self, daar die tale wat gespreek was, was door omstanders herken. Maar daar was een klomp mense wat saamgestroom het, toe die Heilige Geest uitgestort was, dat het met groot volume gepaard gegaan, mense het nader gehardloop gekom om te sien en te hoor wat hier bezig was om te gebeur, en terwijl hulle bezig was, hier die disciples, om in ander tale te spreek, sê vir mekaar, maar ek herken van hierdie tale, dit is my moedertaal, ek is een meder en een parter, en hulle noem dit een na die ander op. Nou, die rede, nou moet jy net onthou, dat die wonderwerk, die gawe, was van God gewees, in die sin, dat die, vir die sprekers, was dit een goddelike ingryping, een goddelike toesegging. Hulle het daar die tale geken of verstaan, of voorheen gehoor nie. Hulle het self nie verstaan wat hulle gepraat het nie, maar diegene rondom hulle het het verstaan, en die rede daarvoor specifiek op Pinksterdag was, zodat dit op record geplaas sou word, zodat dit in Godse woord opgeneem sou word, dat daar die tale wat hulle gespreek het, werklike tale was. Dit was nie brabbelwoorde nie, dit was nie net klanke nie, dit was goddelik geïnspireerde wondertale gewees. En daarom is het so opgeteken, zodat ons tot vandag toe kon weet, dit het gegaan oor werklike tale. En daar die specifieke oomblik, oor tale wat verstaan was, maar dit was die rede daarvoor, maar tale van engele, mense, tale wat vreemd is, ander tale, in die uitstorting van die Geest daarna. Nou, as wedergeborene, is die Geest reeds werkzaam in my. Jy moet dit baie mooi vanochtend verstaan. Dit het meer as een keer na my toe gekom, die vraag, pastoor, maar ek is nie gedoop in die Heilige Geest nie. Ek spreek nie in ander tale nie. Beteken dit dan,
die Heilige Geest is niet in mij nie. Nee, natuurlijk is hij in jou. Want met die wedergeboorte kom woon die Geest al reeds in mij en kom zonder om daarop uit te breien. Noem ik net voor u wat die Schrift sê, wat die werking van die Geest al reeds in mij is na wedergeboorte. Ons vind het vooral in Johannes 16, Johannes 14. Verheerlik Christus in mij. Ik ga niet daarop uitbreien. Ik noem het net vir u. Vertroos my alreeds. Openbaar die skrifte aan my. Getuig, oortuig my van en waarsku my teen sonde. Hy lei my. Hy bevestig my kindskap van God. En hy werk die vrede, die vrug van die Gees in my. Met andere woorden, as 'n wedergebore kind van die Here, het die Heilige Gees op hierdie manier, of u gedoop is in die Heilige Gees of nie, in hierdie week werkzaam gewees in u, van maandag tot gister en ook vanochtend, terwijl u nou na my luister, is die Heilige Gees werkzaam in u, om hierdie dinge vir u een werkelijkheid te maak, die verheerliking van Christus, en so meer, en so meer. Ons gaan nie daar uitbrei nie, dis net om hierdie baie belangrike saak vir u te bevestig, maar is reeds een verse, maar die doping in die Heilige Gees voeg die wondergawe van talespraak bij tot my koninkryksbelewenis. Want in 1 Korintiërs 14 vers 4 hoor ons, want hy wat in 'n taal spreek, stig homself, bou homself op, beteken daar die woordjie stig. Voeg waarde bij my verhouding met die Here. Bring my verhouding met die Here in 'n nuwe en op 'n nuwe in 'n nuwe dimensie en op 'n volgende vlak. Daar vind 'n vereniging en 'n verdieping in my verhouding met die Here plaas die oomblik wanneer ek in daardie vreemde en ander tale spreek. So dis toegevoegde waarde by my koninkryksbelewenis. Nou net vinnig, om hierdie uit te klaar. Daar is 'n drievoudige funksie van talespraak. In die eerste plek, as 'n teken van die doping in die Heilige Gees, volgens Handelinge 2 vers 4, en Handelinge 19, en ook Handelinge 10, en so meer. Maar dit kan ook funksioneer as 'n geestelike gawe aan die gemeente. Hiermee is hy goed bekend, wanneer iemand hier sal staan, in 'n oomblik van aanbidding, en die salving van die Gees is teenwoordig, sal iemand opstaan en 'n taal uitspreek, en dit sal gevolg word deur 'n uitleg van daardie taal. Ons noem dit, in die teologie, dis 'n bedieningstaal aan die gemeente. Het gaan nie hier oor my, oor die spreker nie, maar het gaan oor 'n bediening aan die gemeente. Maar, dan, as 'n persoonlike gawe, 1 Korintiërs 14 vers 18, Paulus sê, ek spreek meer in taal as julle almal. Nie om daardeur te spog nie, nie om daardeur sy beeld te blaas nie, maar om daardeur te sê, ek het 'n krag ontdek. Daar's 'n dinamika verbonde daarin. Die oomblik wanneer ek in tale begin spreek, gebeur daar iets in my gees. Daar gebeur iets in my verhouding met die Here. En daarom sê hy in 'n vorige vers in 1 Korintiërs 14, ek wens dat julle almal in tale sal spreek. En dis waaroor ons vanoggend 'n bietjie gaan gesels. Persoonlike gawe, 1 Korintiërs 14 vers 2, hy wat in 'n taal spreek, spreek nie tot mense nie, maar tot God. Want niemand verstaan dit nie, maar deur die Gees spreek hy verborgenhede. Wat is hierdie verborgenhede? Dis die verborgenhede van my hart, van my menswees, wat hier binne in my besig is om te gebeur, wat ek nie altyd verstaan nie, waarvan ek nie altyd bewus is nie, wat ek nie in woorde kan formuleer of definieer nie, is hy besig om tot die Vader te spreek, en in reaksie daarop,
strek die hemelse Vader sy hand uit na my toe, en hy reageer op daar die verborgenhede, en ek beleef dit as in die nabyheid van die Here, as 'n aanraking van die Here, as 'n salwing van die Gees, as iets wat in my Gees verander, iets wat in my Gees nuut word. En die Gees spreek hy verborgenhede, gaan al meer en meer duidelik word. Maar goed, ek gaan vinnig vanoggend vir u 6 terreine noem, daar is meer, en in my boekie is daar ook meer, maar ek wil dit vinnig vanoggend met u deel. In die eerste plek, as 'n persoonlike gawe, skep dit 'n dieper dimensie van aanbidding vir my. En teenoor my en in my verhouding met die Hemelse Vader. Johannes 4 vers 23 en 24 sê, die Here sê vir daardie vroukie by die put, hy sê die Here soek in hierdie tye mense wat hom in gees en in waarheid aanbid. Nou hoe kan ek die Here, hoe aanbid ek die Here in waarheid? Natuurlik deur met die Here te praat, aanbidding uit te spreek wat in my sielsmens bestaan, my verstand, dinge wat ek van weet, woorde wat ek ken. Here, u is wonderbaarlik, u regeer oor die ganse skepping, u is deel van my lewe, u is, dit is die waarheid. Ek aanbid die Here in waarheid vanuit my belewenisse as 'n gelowige, my kennis van die Here, wat in my lewe besig om te gebeur, aanbid ek hom in waarheid. Maar hy sê, aanbid in gees en in waarheid. En hierdie gees, aanbidding is wanneer ek dan deur die gees, vanuit my gees, hierdie verborgenhede, wat in daardie oomblik dan, inhoud en in diepheid het, wat nie in woorde geformuleer kan word nie, wat nie in woorde uitgespreek kan word nie, waartoe ek nie in staat is nie, bring die Heilige Gees as 'n lieflike offer aan die Hemelse Vader. 'N dieper dimensie van aanbidding. 1 Korintiërs 14 vers 15 bevestig Paulus wanneer hy sê ek sal met die verstand psalms sing, maar ek sal ook met die Gees psalms sing. Hy maak 'n duidelike onderskeid. Hy sê daar's twee maniere hoe ek die Here kan aanbid. Met my verstand natuurlik. En ons het vanoggend met die verstand aanbid. Ons het dinge gesing wat die waarheid is, wat sin maak, ons verstaan dit. Maar ons kan ook met die Gees aanbid. In Handelinge 2 vers 10 en 11, die uitstorting van die Gees, daardie persone wat gade geslaan het en getuienis was van die uitstorting van die Heilige Gees, wat daardie tale verstaan het, sê dan ook wat hulle gehoor het. Hulle sê, ons hoor hoe hulle in ons eie taal God groot maak en loof en prys. Ja, was aanbidding. Het was nie net sommer terwille van nie. Dit was nie net terwille van 'n taal nie. Daar was 'n inhoud, daar was 'n betekenis, daar was 'n waarde aan toegevoeg. God groot maak en verheerlik. Dieselfde ding gebeur in Handelinge 10. Wanneer Petrus daar vir Cornelius en sy huisgesin en almal wat daar by mekaar was, preek, terwyl hy besig was om te preek. Ek het dit nog nie beleef nie, maar ek hoop ek gaan dit nog eendag beleef. Terwyl hy besig was om te preek, het die Heilige Gees op almal geval wat daar teenwoordig was. Nou met die weer is dit klomp heidene. En hulle begin God te prys en groot te maak. En die skrif sê dat die gelowiges vanuit die besnydenis, wie is dit? Dis die Jode, wat saam met Petrus gekom het, was verbaas dat die Heilige Gees ook uitgestort was op die heidene, want hulle het gehoor hoe hulle in ander tale spreek en God groot maak. Nou hier is iets kosbaars uit die Ou Testament. Nou, u sal onthou dat die offers van die Ou Testament was baie spesifiek geassosieer met sekere sake. Daar was sondoffers, dan bring jy 'n duif of 'n bokkie of wat ook al, en daardeur die priester voorbidding, intercessor, dan kom daar versoening, vergifnis en dies meer. Graanoffer was om dankie te sê vir die oes en so meer.
Maar hier is een vreemde offer, wat niet in een zekere zin sin maak nie. Kom ons lees dit. Hy sê in Leviticus 23 vers 18, julle moet ook by die brood 7 jaar oud lammers, sonder gebrek, en 1 jong bul, en 2 ramme bring. Hulle moet een brandoffer aan die Here wees, saam met die spuisoffer en die drankoffers wat daarbij behoort, as een vuuroffer van lieflike geer aan die Here. Die Here stel daar een baie specifieke offer voor. Stel het vast. Hy sê, julle moet hierdie vanuit die totaliteit van wat julle besit en het en wat vir julle kostbaar en waardevol is, met julle brood, lammers, bul, jongbul, ramme, spuisoffer, drankoffer, as een vuuroffer van lieflike geer aan die Here. Dis net een lieflike geer aan die Here van dit wat vir julle kostbaar is, wat julle na my toe opstuur. Nou, gerekende theoloog en exegete bring Hebreërs 13 vers 15 hiermee in verband. Hebreërs 13 vers 15 sê, laat ons dan gedurig deur hom aan God een lofoffer bring, dit is die vrug van die lippe wat sy naam bely. Nou gedurig, uit die context van die Nieuwe Testament, wat ons ook hoor in Thessalonicense, die moet bid sonder ophou. Nou weet ons bid in ons binnenkamer, maar daar is ook een manier, een strategie, hoe ek sonder ophou kan bid, en dit is om deur die loop van die dag die Here te praat, skiet gebedjie, dankoffer en lofoffer, en ook vooral in tale, met die Here te praat en om dan bid, reg die dag, laat ons dan gedurig deur aan die Here een lofoffer bring. Dis die vrug van sy lippe wat sy naam bring. Maar hier is dit, net soos wat hierdie offer nie regtig sin gehad het, sin gemaak het nie, want het was nie geassocieer met iets anders wat betrokken is met die mense of van toepassing is op sy verhouding met die Here nie, was net 'n lieflike geer, net soos tale spraak ook. In 'n sekere sin dis sinneloos, want ek weet nie wat ek bid nie, maar ek doen dit net want die Here sê vir my sy woord, dis 'n lieflike geer aan hom, en ek kan het gedurig deur aan hom bring. En dan in Openbaring 5 vers 8, wanneer die kerk van Christus, die ware wedergeboren is wat voor die troon van God staan, hoor ons hierdie woorde, en toe hy, dis Jesus, die boek neem, val die 24 levende wesens en die 24 ouderlinge voor die lam neer, elkeen met siters en goue skale vol reukwerk, waar die gebede, waar die aanbidding van die heiliges, daar die reukwerk, wat daar voor die troon van God uitgestort word, word in verband gebring met Hebreërs 13, sy lofoffer wat gedurig aan die Here gebring word, met daar die lieflike geerige lofoffer wat aan die Here gebring was in Leviticus 13. Dit is as 'n persoonlike gawe toegevoegde waarde in my aanbidding. Maar kom ons gaan aan. Dit skep ook 'n dieper dimensie van gebed. Want 1 Korintiërs 14 vers 15, die A gedeelte, die eerste gedeelte sê, ek sal met die gees bid, vers 14, maar ook met die, kom ons gaan eers terug, ek sal met die gees bid, ek sal met die verstand bid, ek sal met die verstand bid, en ook met die gees bid. Dis twee baie duidelik onderskeibare maniere om te bid, met die verstand en met die gees. Maar, nou, hier in 1 Korintiërs 14 is daar 'n teksvers wat 'n besondere, belangrike stukkie inligting bevat, waarvan ons as gelowiges, as pinkstergelowiges, wat in tale bid en aanbid, van bewus moet wees. En dit is, Paulus sê, wanneer ek in die gees bid, is my verstand onvrugbaar. Wat bedoel hy daarby? Daarby bedoel hy dit,
Dis nie sy verstand wat die woorde formuleer, achter mekaar sit of uitdink nie. Dit kom vanuit sy gees. Kom vanuit sy gees. En hier het die Here vir my iets kostbaars gewys terwyl ek jare gelede daaroor gepyns en gebid het. En soos wat ek het gedeel het met mense het daar begrip en insig gekom en 'n nuwe waardering vir hierdie feit. Die feit van die saak is, as ek in 'n taal bid en ek fokus nie my gedagtes ook op Jesus, die koninkryk van God, die troon van God, die skepping en my waardering en aanbidding daarvoor nie, kan my gedagtes maklik dwaal. En terwyl ek besig is om 'n taal te bid, kan ek dink aan die probleme met die motor, die yskas wat gebreek het, of dat daar vanavond alweer nie beerkrag is nie. Dis 'n realiteit, want my gees bid nie my verstand nie. Sê my verstand is onvrugbaar. Op hierdie stadium is ons verstand vrugbaar. Ek formuleer woorde, ek sit dit by mekaar om sinvolle sinne te maak. U luister en u begryp hopelik wat ek vir u probeer sê. So ons verstand is vrugbaar, is deel van die proses, maar wanneer ek gees bid, die verstand onvrug. Nou, hier is die ding wat die Here vir my gewys het, wat ek baie jaar lank al toepas. As ek 'n preek voorberei, en ek het die gedagtes, die skrifgedeelte, wat die Heilige Gees by my wakker gemaak het, en ek begin daaroor te bid, dan bid ek in 'n taal, maar met my verstand bepeins ek daardie teksvers waarmee ek besig is. En terwyl ek dan my fokus op die woord van God, terwyl my verstandsdimensie, terwyl my geesdimensie besig is om in daardie taal met God te spreek, dan vloei daar as 'n resultaat van hierdie aktiwiteit insigte en openbaringe na my verstandsdimensie vanuit die geeswêreld. So, wanneer u in 'n taal bid in 'n oomblik van aanbidding, ja, fokus die gedagte op die Here, op sy troon, op sy grootheid, op sy almag, op sy werke. Maar ook wanneer u in 'n taal bid, kan u ook vir 'n verlangde uitkoms bid. Wat bedoel ek daarby? Nou, my verstand is onvrugbaar. Kom ek illustreer dit met 'n klein getuienis. My dogter, twee seuns en 'n dogter, sy is die oudste, sy is ook in die bediening. Pastoor van die AGS. En toe sy so 28 jaar oud was, toe kom sy na my toe en sê, pa, bid saam met my. Ek is gereed vir 'n lewensmaat. En sy het een ononderhandelbare vereiste gehad vir 'n lewensmaat, is iemand wat die Here in gees en in waarheid dien. Geen onderhandeling daar nie. Sê, ek bid saam met jou. En weet jy, ek begin vir haar te bid. En ek bid vir 'n man en ek sien hom in my gees. Ek visualiseer hom as 'n jong man wat met opgehefte hande, trane in sy oë die Here aanbid en dien. Iemand met 'n passie vir die koninkryk van God. Iemand wat my dogter, my oogappel, so sal koester, so sal lief hê, dat vanuit sy liefde haar lewe sal blom en sy volle potensiaal sal bereik. En ek het 'n paar maande so gebid. En sy kom terug en sy sê, pa, ek het iemand ontmoet. Sy kan ook hom kom voorstel, ek sê asseblief. En sy bring hierdie jong man, sy jong pastoor, maar die Here met 'n passie dien. Hy het 'n hart vir evangelisasie. Hy het so sterk geloof. Partykeer as ek twyfel, dan sê hy, pa, moenie bekommer nie. God sal voorsien. Dan maak hy my skaam vir myself. So geloof.
nederig, maar met een ongelooflijke passie voor die koninkrijk van God. Werk vir die Here, al twee van hulle, werk saam vir die Here. Een verlangde uitkomst. Kan het doen. Die Here het vir ons hier die gave gegee. Beoefen dit. En daarom ook in voorbidding. Kan jy bid vir die gemeente? Sien een verlangde uitkomst. As die Gees jou lei en jy dink, jy verstaan of jy het insig, daar is een leemte, of daar is een droom vir die gemeente, visualiseer dit. Moet net sê, Here, sien die gemeente nie. Bid in tale en sien hoe hierdie kerk vol word. Hoe hierdie stoelen ingedra word. Bid vir hierdie gemeente, uitstotting van die Gees, sien hoe dat mense hier met opgehefde hande die Here ontvang, die Gees ontvang en in tale bid en kry hierdie gedagte, voeg by hierdie hemelse goddelike kostbare gebed, wonderbaarlike goddelike gebed, ook een visualisering by, en jy sal verstom wees oor die uitkomst daarvan. Ja, en ook natuurlijk vir jouself, vir jouself. Ek wil nie vanoggend dit vir jy noem nie, want dalk sou jy dink dat ek wil spog oor iets wat ek bereik het in die lewe. Maar sekere dinge wat ek in die lewe bereik het, waarvoor ek ontzaglik dankbaar is, is waarvoor ek gebid het op hierdie manier. Dis goed wat nie natuurliker wys op my loopbaan en bedieningspad sou plaasvind nie. Daar is een type van een natuurlijke groei in een mensenbediening en toegevoegde waardes soos die jaren aangaan en dies meer wat mooi en reg is en is kostbaar en as predikers dank ons die Here daarvoor, maar ek het vir twee besondere unieke dinge vir die Here in my bediening gebid op hierdie manier en ek kan het volgend vir u sê in dankbaarheid een nederige dankbaarheid, dat het al twee in oorvloed gerealiseer. Letterlijk meer as wat ek kon dink of bid of vraag. Amen, amen. As een persoonlijke gave, dit versterk my gebedlede, maar die derde ding is, dit kom ook my swakhede te hulp. Swakhede? In gelowiges, in pinkstergelowiges se lewe, Romeine 8 vers 26, praat hy met gelowiges, met gemeente, hy sê, en net so kom die Gees ook ons swakhede te help, want ons weet nie reg hoe ons daarvoor moet bid nie, maar die Gees self tref ons met onuitspreeklike sigtinge. Nou geliefdes, miskien hier in Standard Tonnie, pastoor Ernest, maar in die gemeentes en dorpe waar ek bedien het, was daar maar in die gemeentes dierbare, kostbare kinders van die Here wat ook swakhede gehad het. Soos bietjie vinnig hier meer. Jy weet, dit is nie te ernstig nie, maar dit pas nie by kind van die Here, en dit is 'n swakheid. 'N geneigtheid om bietjie te kritisch te wees, te kritiseer. 'N bietjie skinder. Sê, ek noem die saak by die naam. Jy weet, dit is, ek is baie regheid, ek. Jy hoor wat ek sê, nee. Dit is maar een swakheid. Maar, luister hier. Luister na hierdie getuienis. Een vriend van my, week in 'n baie mooie verhouding staan, en dit is kenmerk van ware vriendskap, as die mens jou hart kan oopmaak, sonder dat jy bekommerd of bang is, dat iemand minder van jou gaan dink, of jou gaan verwerp. John Ordwell het gesê, die definitie van ware vriendskap is dat iemand anders alles van jou weet, en jou nog steeds lief het. Ware vriendskap. Maar hierdie vriend van my, kom na my toe met die belydenis. En hy sê, jy weet wat, ek het op 'n stadium uit nieuwsgierigheid, het ek na pornografiese webwerwe toe gegaan, net om te sien, waarvan praat allemaal, wat is het nou regtig?
En hy sê, voor ek myself kon kry, toe gryp hierdie ding my. Dit word obsessie. Hy sê, en ek bid, daar gebeur niks, en ek bid, en as ek skuldig, en dan doen ek my best, en met selfbeheersing, dan gaan daar 'n week voorbij, dan denk ek, die oorwinning gekom, en dan net iets sien ek op televisie, en ek is terug. Na my binnenkamer toe, en my selfoon. En hy sê, maar weet jy wat, toe ek een keer afsonder en ernstig tot die Here bid, en sê, Here, bevry my, breek hierdie kettings, toe ontvang hy duidelik in sy gees die opdrag, begin in tale te bid, en sien in jou gees, hoe dat die kettings gebreek word in jou lewe, hoe dat jy vry uitstap deur 'n tronk deur, en hy sê, hy begin bid met krag, met mening, met oortuiging, uit sy hart uit, Here, ek wil bevry wees, dis nie reg hierdie ding nie, dis verkeerd, dis nie van u nie, maar hy bid in hierdie taal, en hy sien in sy gees, hy visualiseer sy bevryding, hy visualiseer sy vryheid, hy visualiseer hierdie las wat van sy skouers afval, en hy sê, terwyl hy so in so sessie, want dit impliseer ook, dat jy vir 'n tydperk, bietjie tyd sal spandeer, in hierdie type van gebed voordat die resultaat kom hy sê toe voel hy net hoe dat die las lig hoe dat die band gebreek word en hy sê ek is vry en hy sê maar weet jy wat hy sê dan van tyd tot tyd dan kom die versoeking daar hy sê onmiddellik onthou ek wat die Here my geleer het hy sê dan bid ek in 'n taal en in my gees, bid ek in die taal, en met my verstand, bestraf ek die vijand, vijand gaan weg van my, het geen recht op my lewe, hy sê, onmiddellik, dan wyk die versoeking, en uit oorwinning, so, net so kom ook die gees, ons swakhede te help, Jesaja 10 vers 27 sê, die salving, sal die juk verbreek, amen, die salving sal die juk verbreek, en ons, in Pinksterterme, associeer salving met die werk en die teenwoordigheid van die gees in my lewe. Goed, nou, in die vierde plek, dit ontsluit ook 'n reiniging in my. Nou, water, ons weet, water het baie funksies, maar 'n besondere funksie van water is dat het reinig. Water reinig, ek reinig my liggaam daarmee, maar strome van lewende water reinig my sielsmens, geesmens. Nou, in Habakuk 2 vers 4, nou moet ek net hier die eer gee aan 'n mentor van myself, en u wat jare ook al 'n bietjie ligter skakering het soos ek, sal waarskynlik nog Dr. F.P. Moller onthou, kan ek sien, iemand wat hom, daarom 2 of 3, het sê vir my iets van die jare wat verby gegly het, maar hoor het ook al sê, Dr. F.P. Moller, toe ek in die bediening gekom het, was hy president van die kerk, en hy is een ongelooflike mens gewees, hy het doktersgrade gehad in theologie en sielkunde en sovoorts, maar hy was een pinksterdenker, sy jare ver vooruit gewees, hierdie man het pinkster verstaan, want hy nie emotionele mens was nie, het hy nooit die erkenning gekry vir wat hy werklik waardig was en moes ontvang. Maar hoor het ook al sê. Baie pastoors bid hier, verduidelik hy vir ons hierdie ding. Habakuk 2 vers 4. Die engel sê, ek lees dit, hy sê, behold, the soul of him is lifted, is swelled up, and is not upright. Wat bedoel hy daarby? Hy sê, hy het so vir ons gesê, hy sê, die oorspronklike taal daar verwys na 'n bochel in die siel. 'N bochel, nou, jy ken 'n bochel? Hier op die rug, nee? Goed. Nou, wat hy vir ons daardie dag geleer het, ek sal het nooit ooit kan vergeet nie, en ek het het al met soveel gedeel, maar ek wil het vanoggend met u spesifiek deel. Maar ek gaan het vir die grafies voorstel, want dit is die beste manier om te verstaan. Hoe dat hierdie, ek gereinig word van hierdie bochel in my siel, die strome van lewende water,
wat in my daardie reiniging bewerkstellig. Kom, ek wys dit vir u. In die mens, in elkeen van ons, is daar een bewussyn en een onderbewussyn. Die bewussyn is die vlak waar ons nou op functioneer. Ons is bewus van mekaar, ons is bewus van hierdie aanbieding, ons is bewus van my stem, ek is bewus van u. Ek kan sien sommige van u knik, wat ek waardeer, sommige van u loer net so vir my. Hier na die vierde dienst weet ek, gaan u ook knik, is goed. Maar, ons functioneer op hierdie terrein van ons bewussyn, maar, ons het ook een onderbewussyn. Wat is die onderbewussyn? Die onderbewussyn, as ons hierdie kan voorstel as die sielsmens, die verstandsdeel van my, siel, gees en lichaam nie, is nie my lichaam nie, was ook nie my gees nie, is my sielsmens wat eintlik maar kort en krachtig, breed weggesproke, my verstand is, waar my geheue is, my kennis, enzovoorts, enzovoorts. Nou, in die onderbewussyn, dis een oorlewingsmechanisme wat die hemelse Vader in sy genade ingebou het in ons. Wat gebeur is dit? Is dat die trauma van die lewe, die hartseer, die teleurstellings, die mislukkings, word hier gebeure in my onderbewussyn. En hoekom sê ek is oorlewingsmechanisme? Want anders as ons voortdurend van hierdie goed bewus moet wees, sou ons ten gronde gaan. As ek elke oomblik van die dag bewus moes wees van al my mislukkings, my teleurstellings, sonde van die verlede, dan sal ek uit mekaar uitval. Maar deur die genade van Godse skepingskrag en wonder, word hierdie goed in die onderbewussyn gebeure. Nou, daar is een bewussynsdrempel volgens die sielkundiges tussen die bewussyn en die onderbewussyn. Maar ons is so geskape dat ek vanuit my menswees hierdie goed daar sal bere en wil bere en nie daarin wil dink nie. Hier oor die onder die bewussynsdrempel oor. Maar met die tyd word hierdie goed vergaderde daar. Dit is maar net daar. Dit word meer. En wat gebeur? Hierdie goed hier in my onderbewussyn begin te druk teen die bewussynsdrempel. En dis waar Habakuk 2 vers 4 se bochel in die siel vandaan kom. Ek beleef het as een ongedierigheid. Ek is nie myself nie, ek is ontevrede, ek is nikkerig, ek is wat ook al, maar ek is net nie myself nie. Ek kan nie my vinger op die ding lê nie, dinge is net nie lekker in my lewe nie. En iemand sal ek vir jou sê, maar weet jy, jy is regtig nie jouself nie. Nou, wanneer ons in hierdie tale begin bid, en strome van lewende waters vloei oor my bewussyn en my onderbewussyn, dan word ek word gereinig daarvan. Dit word minder, dit word sagter. Kyk, die wonder daarvan is dit, dat die goed, alhoewel dit op die agtergrond van my lewe verdwyn dit nooit heeltemal regtig nie. Is maar daar, maar hierdie reiniging wat in my sielsmens plaasvind, maak die herinnering sagter, maak het meer aanvaarbaar, maak die frekwensie dat ek daarin herinner word langer. Ek dink nou nie meer elke week daar nie, ek dink nou net een keer 'n maand daaraan, en later dink ek 2 keer 'n jaar daaraan, en wanneer ek daaraan dink, dan sit nie soos aan die begin toe dit helder en duidelik was. As ek aan die mislukking denk, of die sonde, of wat ek al, dan soos die dolksteek in my hart, en ek krimp in een, en daar lang loop ek vroegend oor hierdie ding wat my pla, wat deel is van my lewe. Maar nou word het sagter, en het word minder
En dit, uiteindelijk, dan verdwijnt die bochel in my siel. Ek is weer myself. Ek glimlach weer, die son skyn weer mooi. Vroulief is weer so prachtig soos wat in die begin was. Kyk met nieuwe oë. Maar ek kry die gedachte. Die wonder van talespraak. As 'n persoonlike gawe is het ook een bonatuurlijke teken om geloof te versterk. Nou, jy sal onthou uit die Oud-Testamentse verhale, wanneer die Heere een besondere opdracht vir iemand gegee het, dan het hulle gesê, Heere, help my deur vir my een teken te gee. Jy onthou, Moses het teken gevra, die hand in die boezem, melaats, slang op, staf op die grond, slang, enzovoort. Gideon, die Heere na hom toe kom, soos maar baie gelowiges maak, hy sê, Heere, onthou net, ek is deel van die kleinste stam in Israel, en in my familie is ek die geringste, al die verskonings. Die Heere sê, nee, ek stuur jou, hy vraag, Heere, gee my een teken, jy ken die geschiedenis. Maar in die Nieuwe Testament, kry elkeen van ons een teken, want Markus 16 vers 17 sê, vir almal wat gloe, sal hierdie tekens volg, in nieuwe tale sal hulle spreek. En daar is ook ander gawes wat daar genoem word, maar in nieuwe ander tale, bonatuurlike tale, sal hulle spreek. So, die oomblik wanneer ek in daar die taal spreek, is dit teken van die nieuwe lewe van God in my. Jy weet, in een sekere sin, is alles wat deel uitmaak van jou en my geloofsbelijdenis, is onsigbaar. Ons belei die hemel, maar hy is onsigbaar. Ons belei Jesus Christus, die Heilige Gees. Ons belei, in een sekere sin is onsigbaar. Hier is het teken van die Koninkryk van God, die gebouw is het teken daarvan, maar ook vir ons, is het teken van Godse nieuwe lewe in my. Hierdie bonatuurlike ding, wat die Heere vir my as een gawe gegee het, is mos een teken, dat ek deel is van die Koninkryk van God, daar een nieuwe lewe in my is, dat die Heere op een besondere wijse deel geword het van my lewe, is een wonderlijke teken. Geloofsversterkend. Goed. Teken van Godse beheer in my lewe. Jy weet, in Jakobus lees ons, Jakobus sê, dat die moeilikste lid van die lichaam om te tem is wat? Is die tong. Hy sê, want die tong wat maar een klein lid van die lichaam is, hy steek een groot, hy is soos een klein vuurtjie wat een groot hoofvuur aan die brand steek. Hy sê, maar nou hierdie tong wat so moeilik onder beheer gebring kan word, is nou onder Godse beheer, onder die Geesse beheer. En hy spreek nou net groot en wonderlike koninkrykswaarhede, verheerlik God, bid volgens die wil van God, en my tong is nou ook wonderbaarlik onder beheer van die Koninkryk van God. Is het teken van die Heilige Gees die teenwoordigheid, is het teken dat God my toegerus het om 'n getuie vir hom te wees. Goed, en dit is dan ook in die sesde plek, in die laaste plek, as 'n persoonlike gawe, die talespraak, word ek toebedeel met geestelike krag om 'n effektiewe getuie te wees. Want Handelinge 1 vers 8 sê, julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en daar die krag word vermenigvuldig. Nou, hier is 'n kosbare getuienis wat ek met julle wil deel. Oor 'n jong sendeling vrou, Jackie Pullinger. Sy het 'n boekie geskryf, Chasing the Dragon. Nou, dit het eintlik 'n dubbelsinnige betekenis, want sy sendingwerk gedoen in Hong Kong, en jy weet, daar die figure van daar die godsdienste is mos drake en dinge, so Chasing the Dragon away, maar in die wereld van dwelms en drankverslawing en dies meer, sal diegene wat die vorige dag daarmee te doen gehad het en in die oggend opstaan, en hulle voel asof, jy weet, hulle voel maar elendig.
dan wat hulle to chase the dragon away is om weer een slag het wel om te vat. Of die eerste, I had one for breakfast, so I had one for dessert. Omdat je daar liekie? Je was te jong. Maar in elk geval. Chasing the dragon. Maar, hier is al getuienis. En hierdie boekie is een wonderlijke, wonderlijke boekie. Wat jy, hy is beschikbaar in die, in, by die boekhandel. Is al getuienis. Die Heere roep haar, sy is een meisje van Engeland, een jong dame, om in Hong Kong te gaan sendingwerk doen. En toen sy daar kom, begin sy nou maar getuig en breek en kan, maar die oortuiging groei in haar hart, dat sy moet in die, wat hulle noem, die the inner city van Hong Kong gaan bedien. Nou die, die inner city daar, die, die binnenstad, middenstad, was, was een hoel geweest. Al die, die dwelmbase, verslaafdes, prostitute, moordenaars wat wegkryp vir die gereg, het daar gewoon en geblei. Die politie het nie daar ingegaan nie. En as hulle by geleentheid ingegaan het, was het met panservoertuie en sommer een hele peloton politiemanne, want jy was jou leven nie veilig nie. Die Heere sê vir haar, jy moet daar gaan. En sy probeer, hulle waarskuil en sê, nee, jy is jou leven nie werd nie, jy durf nie gaan nie. Maar sy probeer nogthans een of twee keer gaan, en sy moes letterlijk vir haar leven vlug. Sy bid en sê, Heere, maar, u het my hierdie opdrag gegee, hoe gaan ek, wat moet ek doen, zodat ik in staat sal wees, om u woord daar in die inner city te gaan verkondig. En die Heere sê vir haar, die Heilige Geest sê vir haar, jy moet in seisoene van talen gebed ingaan, spandeer tyd met God in talen, en sien in jou gees, hoe dat hierdie dwelmbase tot bekering kom, hoe dat prostitute die woord begin lees, hoe dat moordenaars met tranen en sonne, enzovoorts, maar bid met talen, hier en sy het letterlijk dae en weke, selfs miskien maande, het sy so gebid in talen, totdat sy gevoel het, die las lig, sy is gereed om in te gaan. En weet die, wonderwerk gebeur. Die oomblik toe sy daar ingaan, in beweging begin preek, toe reel die dwelmbase vir haar, the drug lords, persoonlijke leiwagte vir haar, so dat sy veilig kan wees, by haar evangelisatieveldtogte. Ongelooflik! Hulle kom tot bekering, moordenaars, prostitute, dwelmverslaafdes. Daar is herleving in die inner city. Die tweede ding is, wat sy toe waarneem is, dis wonderlik, en hierdie mense dien die Here en nieuwe siele word bygevoeg by hierdie onwaarskynlike gemeente in die inner city, maar as gevolg van die versoekings, val baie van hulle gauw weer terug. Wat moet ek doen, Here? Hoe kan ek hulle leer? Hoe kan ek hulle help dat hulle self kan beskerm. Die Heere sê vir haar, leer vir hulle Romeine 8, dat hulle sal bid in die gees om hulle swakhede, hulle versoekings te boven te kom. Leer vir hulle dat talespraak, tale aanbidding, tale gebed, tale reiniging, deel van hulle dagelikse verhouding met die Heere moet wees. Sy doen dit. Leer hulle, begeleid hulle eers tot die doping in die Heilige Gees. En leer hulle daarna, dat hier die wonder van talespraak deel van hulle dagelikse verhouding en wandel met die Heere sal wees. En hoor jy, daai jong mense en wie ook al, wat die Heere op hierdie manier begin dien, hulle skiet net uit, hulle word evangeliste, hulle stig selgroepe, hulle lei mense na die Heere toe, hulle begin geestelik te groei, hulle beweeg weg, onthou hulle daar kom skuil in die inner city, hulle beweeg terug na hulle provincies en stede waar hulle vandaan kom, daar waar hulle kom, stig hulle selgroepe, huiskerke, een herleving as gevolg van hierdie wonderlike belewenis en ervaring wat sy met die Here gehad het. Nou geliefdes, ten slotte, die wonder van talespraak, dieper dimensie van aanbidding, dieper dimensie van gebed,
kom my swakhede te help. Ontsluit goddelike reiniging in my. 'N bonatuurlike teken om geloof te ontsluit. Geestelike krag om 'n effektiewe getuie te wees. Nou, hiermee wil ek jy wegstuur. Indien jy reeds gedoop is in die Heilige Gees, met gepaardgaande spreek in taal, en weet jy, dit breek my hart, wanneer ek by geleenthede soos hierdie kom, en mense kom praat met my, en sê hulle, pastoor, weet jy, ek is 20, 25 jaar gelede, as ek gedoop in die Heilige Gees, spreek in tale, maar ek het nooit weer in tale gepraat nie, ek het nie gedink, dit is nodig nie, ek het gedink, dit was maar net die teken dat ek gedoop in die Heilige Gees, en dis dit, en dan hoor hulle van hierdie wonderlijke seën en geestelike krag, wat talespraak en gees wil ontsluit, sê dat pastoor, maar ek het al die jare uitgemis, en weet jy wat nou, moet jy maar weer vir my bid, want ek het het verloor, dis die Engelse spreekwoordjie wat sê, use it or lose it, dit is so, Pinkster is 'n beoefeningsgodsdienst, daarom lees ons in Handelinge 9 vers 27, en Paulus het al meer krag ontvang. Paulus, gedoop in die Heilige Gees, Damaskuspad, het hy ontmoeting met die Here gehad, hy gaan daar na Reguitstraat toe, skille val van sy oë af, gedoop in die Heilige Gees, maar hy het in daardie oomblik, het hy nie al sy geestelike krag en openbaringe ontvang die oomblik van die doop in die Heilige Gees nie, die skrif sê duidelik, en Paulus het algaande meer krag ontvang, soos wat hy die Here gedien het. Ek praat meer in taal as julle allemaal, en ek groei en ek gaan vir die wys, hoe dat die Here dinge in die mense gees ontsluit, by van ons volgende dienste. Maar nou, 2 Timoteus 1 vers 6 en 7, Paulus praat met Timoteus, en hy sê vir Timoteus, Timoteus, God het ons nie gees van vreesachtigheid gegee nie, hoekom sê hy dit vir hom? Hy sê, ek bemerk het by jou, dinge word vir jou bykies te veel, omstandighede is taai, jy kom nie by alles by nie, jy is een jongman in die gemeente, en die ouwe garde sit jou oor aan, dit is Timoteus gemeente, nie? Nou nie, een ander plek nie, mag, God het ons nie gees van vreesachtigheid, maar van krag, en liefde en selfbeheersing, Timoteus, ek sien by jou, ek beleef by jou, ek ervaar by jou, een geest van vreesachtigheid. Maar kom ek sê vir jou, hoe kan jy dit afskud en weer een geest van krag en liefde en selfbeheersing beleef? En toe sê hy vir hom, hy sê, om hierdie rede, herinner ek jou daarin, om die genade gave van God aan te wakker wat in jou is, deur die oplegging van my hande. Wat het hy ontvang, wanneer Paulus vir mense gebid het, Handelinge 19, oplegging van hande, gedoop in die Heilige Gees, gepaardgaande spreek in ander tale. Hy sê, om hierdie rede, hierdie vreesachtigheid, sodat jy weer krag en liefde en selfbeheersing kan beleef en ervaar, herinner ek jou om die genadegawe van God wat in jou is, hy is daar, maar jy moet hom aanwakker, jy moet hom aanwakker, een ander vertaling sê dit heeltemal korrek, want dis eindelijk wat die oorspronkelijke taal vir ons sê, om hierdie rede herinner ek jou daarin, dat jy die genade gawe wat God in jou gegeet, toe ek jou hier die hand, toe ek jou die hand opgeleid, weer soos een vuur moet aanblaas, en ons Suid-Afrikaners, is allemaal baie lief vir 'n braai, en wanneer daai koeltjies bietjie afgekoel het, en dan sommige ouens het 'n blaasbak, ander vat sommer 'n stuk koerant, die al gesien, om my koeltjies weer in die gang te kry, maar ouens wat nou bietjie meer deftig is, hulle het 'n blaasbalkie, en dan blaas hulle hom so, hulle blaas hom, en dan daar gloei die koole weer op, en daar is weer 'n vuur, en jy kan verder braai. Jy moet hier die genadegawe, wat in jou is, moet jy aanblaas. Daarom wil ek jy aanmoedig, in hierdie Pinkstertyd, maar ook daarna, moet jy in jou persoonlike verhouding met die Here, moet jy hierdie gawe weer aanblaas, jy moet hom aanwakker, jy moet hom weer begin beoefen, en die resultaat en die krag wat daaruit vloei, sal vir jou inspireer om dit nog meer en nog meer te doen.
raak. So, maar indien nog niet. Indien jy nog niet gedoop is in die Heilige Gees nie. Hier is goeie nuus volgend. Johannes het wel met water gedoop, sê Jezus, Handelinge 1:5, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word nie lang na hierdie dag nie. Jezus maak een belofte, is hy een waarmaker van zijn woord, want een paar dagen daarna, toe word hulle allemaal gedoop met die Heilige Gees. Hoeveel van hulle was gedoop met die Heilige Gees? Allemaal. Ons sê dat by die uitstorting en die doop met die Heilige Gees, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees. Nie sommige nie, nie meer geestelik of minder geestelik op daardie stadium nie, allemaal doop met die Heilige Gees. Petrus bevestig in Handelinge 2 met die eerste preek, toe hulle vir ons sê, broer, toe hulle besef dat die ou bedeling van die Ou Testament is verby, is 'n nuwe bedeling, bedeling van die Gees, wat moet ons doen om gered te word? Bekeer julle, dat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jezus Christus, en julle sal die gave van die Heilige Gees ontvang. Julle en julle kinders, en almal deur die eeuwe heen wat nog daar ver is. Dit is vir jou, vir my. En ons sien Paulus een klem op die doop in die Heilige Gees en spreek in tale, wanneer hy in Efese arriveer. Dan vraag hy nie vir hulle, hoe gaan dit met julle bouwprogram? Hoe lyk die gemeente se inkomste? En hy vraag, die heel eerste vraag, het julle die Heilige Gees ontvang, toe julle gelowig geword het? Dit was vir hom, een prioriteit. Het jy die Heilige Gees ontvang? En hy sê, maar ons het nog nie eers van die Heilige Gees gehoor nie. Hy stel die saak reg, hy stel hulle doop reg, die skrif sê het vir hulle hande opgelê, en hulle begin spreek in ander tale. 1 Korintiërs 14 vers 18, Paulus sê, ek spreek meer. Hy sê indirect daardeur, dis waar my krag lê, dis waar my verhouding, dis waar my geestelike groei lê, dis waar my openbaringe en insigte van vandaan kom, en daarom sê hy, 1 Korintiërs 14 vers 5, ek wens, ek bid, dat julle almal in tale sal spreek. Die uitnodiging. En hiermee sluit ek af, op die laaste dag, die groot dag van die feest, het Jesus gestaan, uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal sy binneste vloei. En dit het hy gesê van die Gees, wat die sou ontvang wat in hom glo. En geliefdes, hier is vanoggend, daar is net twee kwalifikasies om in die Heilige Gees gedoop te word. Net twee. Die een is, jy moet 'n gelowige wees, want hier sê Jesus dit. Elkeen wat in hom glo. As jy gelowig is, kwalificeer jy. Maar daar is 'n tweede kwalifikasie. As iemand dors het. Ons het spreekwoord in die Vrystaat gehad waar ons groot geword het. Maar dit was letterlik so. Jy kan 'n perd tot by die water bring, maar jy kan hom nie maak drink nie, jy kan vergeet. Baie op 'n plaas gekuier, en ons moes die perde koud lei na die tyd, en dan vat ons hulle na die, daai perd nie wil drink, kan jy vergeet, hy drink nie. Maar die een wat dors was, self trommeldik gedrink. So, daarom sê Openbaring 22 vers 17, en die Gees en die bruid sê, kom, en laat hom wat hoor, as jy het volgend hoor, sê, kom, en laat hom wat dors het kom, en laat hom wat wil, die water van die lewe neem vir nie. Net twee kwalifikasies, gelowig gewees, en jy moet wil, wat van geestelike groei, hoe geestelike standaard, staan nêrens in die skrif nie. Inteendeel, of wat van, maar ek is nie so geestelik soos een van die voorstangers, of geestelik gegroei soos een van die ouderlinge nie, ek is maar hier onderlangs, niks daarvan in die skrif nie, niks daarvan nie, net twee vereistes. Juist as jy sê, maar ek is geestelik nie op 'n standaard nie, dan is jy 'n kandidaat vir die Heilige Gees, sodat hy jou kan begelei en help om geestelik te groei. Amen. Amen. Net geloof en hom wat wil en hom wat dors het. En vertrou dat ons dienste vir u wat nog nie gedoop is in die Heilige Gees nie, so dors gaan maak. En dat die oortuiging gekom en sê, maar ek wil. Ek is reg, ek wil ook. En dan so teen môre aand en dinsdag aand, dan gaan ons vir die bediening, vir die bid, dat u ook hierdie kosbare gawe van die Here ontvang.